Wat is jou gunsteling deel van Jay se tuin? Die braais en die kultuur. Alicia, as jy met enigiemand rolle kon ruil, wie sal dit wees? Seker met Dries. Hy is pranksnaaks en hy is regtig 'n goeie rolmodel. Edith, as ons kantore gebaseer was op 'n fliek, wat sou dit wees? Ja, dis nog 'n goeie vraag. Dink ons kantoor laat my baie dink aan The Avengers, want dink ons is almal goeie superheroes hier by JZA. Ons is almal goed in ons take. Ons help ons kliënte in moeilike tye en dae en ons is net 'n goeie ondersteunende firma. Jessica, if you could have any superpower, what will it be? I think to be the Flash because he does everything so quickly. JP, het jy dalk 'n tip vir 'n klerk oor hoe om in die werksplek te oorleef? Lysies, baie belangrik. Maak 'n lys van alles, even as jy dink jy nie iets gaan doen nie. Alicia, is daar 'n gunsteling oomblik vir jou by JZA? Ja, verseker die jaareindfunksie van Desember. Edith, watse snacks kry jy deur jou dag? Verseker is sweet. Yes, ek het nogal so soet tand, so lekker pakkie jelly tots wat ek so nou en dan net so een of twee in my mond kan druk en het energie om voort te gaan met my volgende taakie.